Johannes 12 vers 40. Maar toch het selfs baie van die owerstes in hom geglo, maar terwille van die fariseers het hulle dit nie bely nie, om nie uit die sinagoge geban te word nie. Parallel na ons toe. Jy hoor hierdie dinge en jy glo dit, en wat doen jy? Jy ignoreer dit. Hoekom? Want ek wil nie in die samelewing geban word nie. Want hulle het die eer van die mense meer lief gehad as die eer van God. En dis die motief. So jy hoor hierdie goeder, jy lees dit in die skrif, jy sien maar daar is geen ander evangelie as hierdie evangelie nie. Maar ek kan nie bekostig om te glo nie. Dit gaan my te duur prys kos. Want hulle het die eer van die mense meer lief gehad as die eer van God. So kom ons staan die eer van mense. Kom ons besluit om die mense te behaag. Wie het ook al mag wees. So ons besluit, ons behaag geen mense, ons behaag God. En ons glo wat hy sê. En dan kos dit my lewe, soos wat dit die apostelse lewe gekos het. Al het ek 'n akelige aardse bestaan soos wat Paulus gehad het. Maak dit die saakie, want ek soek die eer van God en ek glo hom. En ironies genoeg, gaan dit oor 'n liefdesverhouding. Dit gaan om met oop arms en jou pa se arms in te storm om te sê, Vader, hier is ek. Ek het U ook lief. Sy hele poging met sy eie dood as mens was liefde, om ons lief te kan hê. En dis waaroor dit gaan, is liefde. Hy doen dit alles ter wille van liefde vir ons.